Goeiemôre almal. Baie welkom vanoggend by hierdie erediens. Dit is vir my soos elke Sondag 'n groot voorreg om hier te wees saam met julle en ek is opgewonde om saam met julle uit die woord van die Here te lees en met julle te deel in die reeks wat ons besig is. Hoekom kerk? Hoekom kom ons kerk? Wat is die doel daarvan? En ons gaan vandag bietjie een verder en ons gaan bietjie ons gaan nie resepte uitdeel nie. Hierdie gaan ook nie noodwendig oor die lepel proe nie, maar dit is 'n storie oor 'n paptert wat ek julle 'n bietjie gaan vertel. Maar voor ons daarby kom, net so die afkondigings. Julle ontvang nou die afkondigings op jou foon. Die boodskap, die prentjie boodskap sien julle almal. Moet die foto's asseblief lees, dit is baie belangrik, anders te gaan jy die goed in die gemeente mis. En as jy nie toegang het tot 'n foon nie, asseblief kry vir jou, daar's 'n afgedrukte een ook daarvoor. Ons maak so 40 afskrifte van die afkondigings, asseblief vat vir jou, ons wil dan nie oorhou nie, ons kan nie te veel met hom doen nie. So, julle sal sien op die afkondigings is die program daar, die verjaarsdag daar, en dan so op die eerste bladsy kunsfabriek, baie belangrik, die kunsfabriek, Elyn sit daar, haar nommer is hier op, gesels met haar, hier sien julle die datums, en dit sluit aan by ons jaartema, kom na my toe, julle gaan bietjie iets moois moet dit doen. Dan die belangrike datums, ons week van toewyding begin môre. Ek sien uit daarna om saam met julle daardie reis van 4 dae te stap wat ons bietjie oor vergifnis gaan gesels en wat die realiteite as jy in jou lewe nie mense vergewe nie en die gevolge daarvan wat ons maklik dink daar is glad nie gevolge nie. En dan op die tweede bladsy sien julle iets oor die preekreeks en die prentjies en dan so gedagte vir die week. Op ons gebedslys is dit nog dieselfde mense wat op is, behalwe oom Pieter Silje is oorlede hierdie week, die week wat in hierdie week, en sy begrafnis is nou dinsdag wat kom hier uit die gemeenskap, die wat vir oom Piet Silje geken het, so ons dink aan hom ook. En dan Piet Lou, Piet is vanoggend hier, hy sukkel met daai knieg en hulle het nou vir hom gesê dis 'n bakterieële virus en die knieg vervanging moet uit en daar moet nuwe goed in. So asseblief bid vir hom dat al hierdie goed gaan, dat hulle 'n nuwe knie vervanging kan doen en ons bid vir jou Piet en ons glo alles sal sommer baie goed gaan. Dan John, Tannie Sannie se skoonseun, Tannie Sannie van Wyk, laas toe Tannie gesê het is hy nog in ICU gewees met COVID, hy was op 'n ventilator, maar dit gaan beter met hom. Maar asseblief, julle hou aan vir hom bid, en ons glo dat hy daar sal uitkom en volkome sal herstel. Dan die program vir die week sal julle ook sien, alles wat gebeur, week van toewyding, Bybelstudies wat al is, en dan ook wanneer die kantoor oop is. Dis dan ons afkondigings vir hierdie week. Ons gaan nou geleentheid gee dat ons net stil word en vir die mense op ons gebedslys bid, dalk is daar iemand wat nie daar op is nie, wat ons baie graag voor wil bid, bid jy dan vir hulle, laat weet ons as jy wil hê, ons moet vir hulle bid, en dan bid ons vir hulle. So kom ons raak stil, ek gee vir jou geleentheid om te bid, en dan doen ek vir ons gebed. Kom ons sluit die oë. Hemelse Vader, dankie dat ons net altyd na u toe kan kom. Here, dat maak nie saak waar ons is, wanneer dit is nie. U is net altyd beskikbaar. Dankie dat u vir ons iets so wonderliks soos gegee, wat ons net ons aandag op u kan rig en ons weet u is daar. Ons dankie daarvoor. En nou, Here, is ons aandag op u en ons wil bid vir die mense op ons siekelys. Geliefdes wat verlore gegaan het aan die dood, maar wat ook hoop het, want daardie geliefdes is nou by u. Mense wat siek is, mense met lywe wat seer is, Here, ons dink aan hulle, en ons dra hulle aan u op, en help ook, Here, dat ons as u liggaam, as u gemeenskap, as u kerk, hulle sal ondersteun, hulle sal dra, waar ook al dit nodig is. Help ons, Here, dat ons u hande en u voete sal wees. Ek bid dit in die groot en heilige naam. Amen.
Ons gaan nou die Heere loof en prijs, en ons gaan het doen door saam te sing. Julle sal sien, een van die afkondigings is, as jy ook die gawe het om te sing, Diep en Belinda het ek ontdek, hulle die gawe om te sing, kom word deel van ons voorsangspan, van ons lofprysing en aanbiddingspan. Ons het jou nodig, ons het jou altijd nodig daarvoor. Kom praat met my, dan raak jy so een deel daarvan. Ons gaan begin, en die eerste lied wat ons gaan saam sing, is die 329, Want so lief het God die wereld gehad. Ons gaan staan en ons gaan om twee keer saam sing. Kom ons staan en loof ons die Here se naam. Want so lief het God die wereld gehad, dat hy sy enige gebore seun gestuur het, gegee het, sodat elkeen wat in hom glo, nie verlore sal gaan nie, maar die ewige lewe sal hê. Want so lief het God die wereld gehad, dat hy sy enige gebore seun gestuur het, gegee het, sodat elkeen wat in hom glo, nie verlore sal gaan nie, maar die ewige lewe sal hê. Die volgende lied wat ons saam sing, is een baie rustige lied. Dit is die type lied wat hulle gesing het in die monnike gesing het, so saam gesing het en oor gesing het. Waar daar liefde is, is deernis. Waar daar liefde is, daar is God die Heer. Ons gaan om drie keer saam sing. Karine, ek weet ek het gesê twee keer, ons sing om drie keer saam. Sit net so en dan sing ons die lied saam. Waar daar liefde is en deernis, waar daar liefde is, daar is God die Heer. Waar daar liefde is en deernis, waar daar liefde is, daar is God die Heer. Waar daar liefde is en deernis, waar daar liefde is, daar is God die Heer. Ons gaan die lofprysing afsluit met lied 4, 7, 8 vers 1 tot 2 op vaste fundamente. Kom ons sit so en dan sing ons om saam. Op vaste fundamente het God sy kerk gebouw. Apostels en profete het ons dit toegetrouw. Die koning van die hemel, herskep der woord en geest, verloren is op aarde,
dat ons sy volk kan wees. Roep uit alle volke, een volk vir om te saam, in een geloof en werke, in een sy heilige naam. Hy gee die brood en beker, hy gee die heilige doop, om hulle te verseker, ek het jou dier gekom. Ek weet, het is een van die moeilikste dinge vir hierdie klomp kleintjies om te sit en wag. So ek het 'n bietjie vroeër die familieoomblik geskuif. So hierdie klomp kindertjies moet nou kom sit hier voor by my. Kom. En as jy dalk daar in die banke is, kom. Kom sit hier voor. Julle moet my kom help. Ek kan nie hierdie doen sonder julle nie. Kom sit hier voor by my. Ah, sy. Mama en papa kan saamkom. Ons allemaal kan altyd iets leer by die kinders. Kom, sit hier voor. Ah, sy. Nou, ons gaan begin en ek het vir julle 'n vraag. Wat is daai op daai groot skerm wat so rooi is? 'N hartjie. Okay. Wys vir my 'n bietjie so, hoe lyk 'n hartjie? Kan julle so 'n hartjie maak? En sit jou boonste vingers, draai jy so, ooh, hier is ons 'n wille hartjie. Ja, jy maak so 'n hartjie. Nou, wat beteken dit as mens so 'n hartjie het? Wat beteken 'n hartjie? Sê gou weer. Liefde. As ek sê, ek hartjie jou, beteken dit, ek is lief vir jou. Nou, sê bietjie vir my, vir wie is julle allemaal lief? Huh? Ooh, 'n boetie en sissie wat lief is vir mekaar, wel dan, mama en papa. Dit gebeur nie altyd nie. Vir wie is jy lief? Vir jou ma? Vir wie is jy nog lief? Ek dink meeste van ons is lief vir ons mamas en papas, nie? En jou boetie en jou sussie, al beklei hulle baie keer verskriklik, is jy daarom lief vir jou boetie en jou sussie, nie? Ja, ons is daarom lief vir mekaar, en vir oupa en vir ouma, vir hulle ook lief, en daarom vir van jou maatjies ook lief. Vandag lees ons in die Bybel dat Jesus vir ons sê, ons moet ons naaste lief hê. Wat gebeur jy aan die mens wat die naaste aan jou sit? Ja, dis een wat langs jou is. Maar weet jy wat sê Jesus vir ons? Naaste beteken nie net die mens wat die naaste aan jou is nie. Dit beteken almal. So ons moet vir almal lief wees. Nou gaan ons dit onthou op die volgende manier. Vat jou hande en sit jy dit langs mekaar. Dan sê jy, almal moet jy lief hê. Ons moet vir almal lief hê. Ons moet dit altyd onthou, Jesus leer vir ons, ons moet vir almal lief wees. Kom ons bid, en dan kan julle saam gaan na die kinderkerk toe, daar is iemand niets vandag daar, nee, sy naam is Maak. Hy gaan bietjie saam met julle dans en sing, hy kom bietjie vir Tannie Dorita help. Ok, so as julle lekker wil sing en bewegings doen, dan gaan julle bietjie saam. Hy gaan dit doen en Tannie Dorita gaan via haar lesie vir julle aanbied. So kom ons, dan bid ek vir ons saam. Jesus, dankie dat U vir ons lief is. Help dat ons altyd mekaar sal lief hê. Almal wat U gemaak het, al die mense op aarde, dat ons altyd hulle sal lief hê. Amen. Daar sê, dankie julle, julle wat kinderkerk toe gaan, stap agter Tannie Dorita aan. As jy wil hê ma en pa moet saam gaan, ma en pa, jy moet maar die video kyk na die tyd. So dat jy nie iets mis nie. Daar sê. En as jylle dalk voel, jylle is die lus vir my vandag nie, jylle kan ook mag gaan. Maar doen dit net so dat ek het nie sien. Ek voel baie keer ek soos 'n gramme van plaat wat vashak, maar dit is altyd my die kosbaarste oomblik binne in die erediens. As hierdie klomp jongel hier voor sit, ons sê so maklik, hulle is die toekoms van die kerk. Hulle is die nou van die kerk. Hulle is die wat moet deel voel van die kerk. Want hulle is deel.
En die Heer Jesus sê, laat die kindertjies na my te kom. Ek groet julle met die liefde van Jesus, wat wonderbaarlik is. Amen. Ons gaan nou net so sit, en ons gaan een vlamlied sing. Een vlamlied om bewust te raak van die teenwoordigheid van die Heere, hy wat altyd teenwoordig is, dat ons net stil raak. En miskien ga jy nie lekker sing saam met die liedie, want jy ken hom nie, luister na hom. Wat is een mooi lied? Wat sê, ek wil by die Vader wees. Wat sê, tel my op Vader, ek wil nabij aan die wees. As jy die lied ken, sing saam. Hemelse Vader, dankie dat U ons nooit laat gaan nie.
dat U ons styf teen U hou. Here, ek bid nou dat elke persoon wat U is, nou by U sal wees, naby aan U, dat hulle sal hoor wat U hart is uit U woord vandag. Dankie vir die voorreg om saam met die woord te kan lees, Here. Om te kan hoor hoe U wil hê ons as kerk moet wees. Help ons dat ons gehoorsaam sal wees, Here, as U kerk. En dat ons dit doen elke dag oral waar ons gaan. Maak ons nou rustig, o Gees van God. En lei ons in elke oomblik dat ons elke woord sal hoor wat U vir ons wil gee en dit sal leef. Amen. Ons is besig met die reeks Hoekom Kerk? Hoekom bestaan die kerk? Hoekom is ons deel van die kerk? Wat is die doel van die kerk? Wat is my doel binnen in die kerk? Want as ons dit verloor, dan weet ons nie hoekom ons kom nie, dan kom ons nie meer nie. Dan raak kerk iets wat vir ons irrelevant is. Nou, die verlede week het ons begin met hierdie reeks en ons het bietjie gepraat oor lofprysing en aanbidding. Wat beteken dit om te loof en te prys? Nou kan jy onthou, daar's vier verskillende dinge. Nou, ons gebruik hierdie volgende beeld wat ons deur die hele reeks gaan gebruik en wat so bietjie deel is van ons identiteit ook nou as gemeente. En het ons gesê, die eerste een is om viering, lofprysing, en dan is dit gemeenskap of liefde, ons staan by hierdie in stil vandag, en dan volgende week communicatie of deel, en dan die laaste week kweek of groei. Dit is elke een een werkwoord wat saam met dit gaan. Dit beteken ons moet iets doen. So, by viering het ons gesê, ons vier wie God is. Dit is ook om ons sing, ons loof om vir wat hy is, die almagtige God, die een wat die hemel en die aarde geskep het. Ons kan nie anders as om te vier nie, want hy is dit waardig. Het gesê, dis waar die Engelse woord worship vandaan kom. Worth and ship. Hy is waardig. Hy die waardigheid dat ons om moet loof en prys. En ons doen dit, die loof en prys is om die wereld te vertel hoe groot en almagtig is hy. Dis die eerste manier hoe ons om loof en prys. Dan die tweede manier is, moet gees en waarheid. As ons die Here loof en prys, is dit iets wat deur die Gees gebeur in ons. Dit moet opreg wees. Nie net vorm godsdienst wees van, ons doen dit, want allemaal doen dit. Ons sing, want allemaal doen dit. Man. Dit uit ons harte uitkom. En dit moet die waarheid wees wat ons sing, en wat ons verkondig oor. Dit moet opreg wees. En dan, die laaste een is, jy moet hom met jou hele lewe loof en prys. Jou lewe moet 'n offer wees. En dis nie 'n offer soos Jesus wat aan die kruis gesterf het vir ons nie. Nee, dit moet gaan oor, jy moet leef vir hom. Jou lewe moet 'n offer wees vir hom. Vandag kyk ons na die tweede een, wat gaan oor gemeenskap en liefde. Nou, hierdie eerste twee kom saam van die groot liefdesgebod af. Jy moet die Here jou God lief hê met jou hele hart en siel en jou naaste soos jouself. Die eerste ding het gesê, jy moet God lief, jy moet om loof en prys, jy moet om vier vir wie hy is. En vandag gaan het oor, jy moet jou naaste lief hê. Dis die tweede doel van die kerk. Nou as ek die woord kerk hoor, waarom dink jy as jy hierdie woord hoor? Meeste van ons, baie normaal, ons dis hoe die wereld is, ons dink aan 'n gebou. Maak jy saak hoe groot of hoe klein of waar is nie, soos daardie gebouwkie, ons dink aan 'n gebou. Ons sê ons op 'n Sondag, ek gaan kerk. Of ons sê, waar was jy nie, ek was by die kerk gewees. In die COVID-tijd het ons gesê, die kerk het toegemaak. Die gebou het toegemaak. Maar as ons regtig oor kerk praat, dan sien ons, dat hoe ons kerk beskryf, hoe ons oor kerk dink, nie reg is nie. Die eerste ding, kerk is nie die gebou. Die eerste kerk in Jesus Christus' tyd het nie geboue gehad. Hy het in huise by mekaar gekom, met tyker skelle by mekaar gekom. Vandag is daar nog kerke wat nie gebou het. Daar is byvoorbeeld in Uitkomse saalkie,
is daar kerk wat elke zondag jeetdienste daal. Hierdie eindste gemeente het op een stadium volkiese saal toe hulle begin het kerk gehou. Kerk is niet een gebouw nie. Kerk is die mensen. Die mensen wat saam in die gebouw op een zondag bij elkaar kom. Kerk is ek en jy. Julle, daarom het ek so in die COVID-tijd meer as een keer kom sê. Ons het gesê, ja, hulle het die kerk toegemaak en ons is kwaad oor. Die kerk was nooit toe nie. Ons was nooit toe nie. Ja, die gebouw was toe. En ons het gemis om saam bij elkaar te komen. Maar kerk kan nie toe wees. Die woord kerk kom uit die Nieuwe Testament uit, wat betekent die samenkomst van mensen. Nie die samenkomst van gelowiges nie, dis hoe ons die woord gemaakt het, en dis wat hy op die einde van die dag is. Want daar is baie ander samenkomste. As jy na vandag, jy het nou lekker kerk gegaan, en jy vergeet, oeh, ons wil braai, ons moet mol toe gaan. Dan is daar ook een samenkomst van mensen. Maar is die kerk nie? As jy na bijeenkomst toe gaan, sportbijeenkomst, is het een samenkomst van mensen, maar het is een kerk. Die kerk is meer als net een samenkomst. Die kerk is meer als ons wat net die saamkom. Kerk is niet een organisatie nie. Kerk is niet een bezigheid nie. Het is niet een klub nie. Die kerk is een gemeenschap van gelowiges in Jesus, wat saam staan om die doel wat God vir sy mense het te volbring. Ek gaan weer sê wat die kerk is. Die kerk is een gemeenskap van gelowiges in Jesus, wat saam staan om die doel van God vir sy mense te laat volbring. Dis wat die kerk is. Nou wil ek hê, jy moet vir 'n oomblik op die woord gemeenskap fokus. Die kerk is een gemeenskap, en ons beoefen gemeenskap hier jou naaste liefde. Om jou naaste liefde is die tweede doel van die kerk. Net soos het bij lofprysing en aanbidding was, is daar meer as een manier hoe ons ons naaste moet lief hê. Meer as een manier hoe ons die Here moet loof en prys. En vandag is het precies dieselfde. Ons begin in die eerste manier hoe jou naaste moet lief hê, is dat ons moet uitreik na die wat nie vir God ken. Moet uitreik, moet deernis na die mense. Nou, hier is die story oor die paptert. Nou, my ma, my oorlede ma, het die, my mond begin sommer water, die lekkerste paptert gemaakt, wat ek nog ooit in my leven geproef het. Nou, allemaal van julle sê, ja, nee, maar my ma kan die lekkerste paptert maak. Sy het die geheime resept. Net so het baie van ons hierdie geheime resepte van hierdie dis, en hierdie resept gaan saam met my graf doen. Nee, ons ken die resepte, die lekkerste resept, maar is een groot geheim. Maar my ma was nie so nie. My ma het enige resept onder die son wat vir iemand lekker was gedeeld. Maar het is vir haar lekker as iemand genot kon put daaruit. As iemand anders ook lekker kon eet. En self, skies toch, daar die kos kon maak, daar die vreugde kon deel. Die eerste manier hoe ons in die gemeenskap prakties liefde uitleef na ons naaste toe, is om dit wat wonderlik is, te deel. En wat wonderlik is, is die liefde van God. Die liefde wat hy vir ons het. En ons sê, ons moet dit gaan deel, ons moet uitreik na ons naaste toe. Ja, en daardie wat ook nie vir God ken. Want ons weet, ons naaste is allemaal. Ons het gesien met die kinders, is alle mense wat ons moet lief hê. En ons kan nie hierdie vir onszelf hou nie, ons kan nie hierdie wonderlike resept vir onszelf hou nie. Ons moet hierdie liefde moet allemaal deel. Ons gaan nou hoor, en ons gaan bietjie meer sê daaroor, is dat die liefde wat God vir ons het, kan ons nie anders as om vir ander mense te hê nie. En ons moet opreg lief hê en omgee en ander jammer kry wat swaar kry. Nie omdat die wêreld ons moet sien as ons hulle jammer kry nie,
maar wat ons opreg swaar, opreg hulle jammer kry. En dis wat Jesus doen. Ons lees het in Matteus 9. Matteus 9 vers 36. Toe hy die menigte sien, het hy hulle innig jammer gekry. Want hulle was moeg en hulpeloos. So skape wat nie 'n wagter het. Daar's 'n klomp tekste wat ons gaan lees en daarom sit dit nie allemaal hierdie week op die bord, maar ons omtrent 5 tekste. So ek glo julle sal saam met ons volg en as julle allemaal wil hê, sal ek dit vir julle gee. Die Skepper, die drie-enige God, kry innig jammer. Kry die mense wat swaar kry, innig jammer. Omdat hy vir hulle lief het. En ons moet kyk na die wêreldse nood, en sê ons kry hulle jammer. Ons moet mense wat nie vir God ken nie, sê ons kry hulle jammer. Nie sê, ag, ek kry jou jammer, sorry van jou probleme. Nie so nie. Ek kry jou innig jammer, dat jy nie vir God ken nie. En weet jy wat? Ek gaan jou wys hoe is God, deur jou liefde hê, net soos jy is. Want jy is my naaste. En dit lees ons ook in die Lukas weergawe van die groot liefdesgebod. As Jesus kom en hy antwoord in Lukas 10 vers 27. Jy moet die Here jou God lief hê, met jou hele hart en met jou hele siel, met al jou krag en met jou hele verstand, en jou naaste soos jouself. Julle, dit is so duidelik, daar's niks wat ons oor hoef te twyfel daaroor nie. Wel, die fariseërs en skrifgeleerdes het daaroor getwyfel. Hulle sê, wie is jou naaste? En Jesus sê, kom ek vertel julle 'n storie. En die storie wat hulle vertel is die storie van die barmhartige Samaritaan. Ja, hy sê vir hulle, die Samaritane wat julle so haat, wat julle groot vyande is, hulle moet julle ook lief hê. Dis wie jou naaste is. Jy moet almal lief hê. Gemeenskap is nie iets wat net inwaarts gaan. Die liefde wat ons moet hê vir ons naaste is nie net die wat in die kerk is nie. Hy begin en hy sê, liefde is 'n uitwaartse beweging. Ons moet die liefde wat God het vir ons aan die mense deel wat nie vir God ken nie. Die kerkloos en kerklose mense. Want sy liefde sluit elke persoon in. Die liefde wat ons vir God het, is nie ware liefde nie. Die liefde wat hy vir ons het, dit is ware liefde. Dit klink dalk vir jouself snaaks van, hoe waag jy dit vir my sê? Die liefde wat ek vir God het, is nie ware liefde nie. Ware liefde is perfek. En die liefde wat vir ons vir God het, het foute en het probleme. En ons twyfel baie keer daarin. Maar die liefde wat God vir ons het, het geen foute en is totaal en al perfek. En Jesus sê vir ons, ons moet mekaar lief hê soos hy ons lief het. Daarvan lees ons in Johannes 13 vers 34 tot 35. Ek gee vir julle 'n nuwe gebod. Julle moet mekaar lief hê. Soos ek julle lief het, moet julle mekaar ook lief hê. As julle mekaar lief het, sal almal weet dat julle my disippels van my is. Disippels beteken volgelinge, die wat agter my aanloop. As julle mekaar lief het, soos ek julle lief het, sal die mense weet, julle is my kinders. En Jesus kom, en net 'n rukkie na hierdie teks, kom hy na die disippels toe en hy was hulle voete. Hulle stink vuil voete. Kom was hy. Hy sê, ek het gekom om te dien, nie om gedien te word. Hy sê, julle noem my Here, en is goed, julle moet my Here noem. Maar ek is hier om julle te dien. Dis hoe liefde lyk, om mekaar te dien. En hy sê, julle moet mekaar lief hê, soos ek julle lief het. Julle moet diensbaar wees. Om mekaar lief te hê, soos Jesus ons lief het, gaan nie gebeur, net om eenvoudig, vir 'n uur lank op 'n Sondag kerk toe te kom. Dit is nie wat het beteken, om in 'n gemeenskap van God, die kerk, toegewyd te wees.
Dit vra van jou om betrokken te wees. Dit vra van jou om deel te wees, om mekaar se lewens te ken, om nood in mekaar raak te sien. Sê, ek het jou lief. Daarom gee ek om vir jou, daarom staan ek jou by. En ons gaan geen idee hê wat in mekaar se lewens aangaan, as ons net 'n uur op 'n Sondag by 'n kerk is. Ja, dit is great, jy moet hier wees. Maar het kan nie net hier stop. Kerk is nie net die uur op 'n Sondag ons hier is. Kerk is meer as dit. Dis die een rede dat God die kerk gemaak het. Dat ons daar kan wees om mekaar te ondersteun, mekaar kan lief hê, soos hy oorspronklik bedoel het, ons mekaar moet lief hê. Die volgende een, is een wat ek glo, die kerk sukkel maar met baie van hulle, maar een groot probleem wat ons het, wat ons mee sukkel, is dat ons moet, deur dat die, as een kerk moet ons in een verenigde lichaam wees, door die wereld in dit liefde kan beleef. So om jou naaste liefde behels iets van eenheid. En dit lees ons in Efesiërs 4 vers 1 tot 3. Efesiërs 4 vers 1 tot 3. Ek druk julle dit op julle harte. Ek wat 'n gevangene is, omdat ek die Here dien. Paulus wat hy skryf in die tronk. Laat julle lewenswandel in ooreenstemming wees met die roeping wat julle van God ontvang het. Wees altyd beskeie, vriendelik, geduldig en verdra mekaar in liefde. Lee julle daarop toe om die eenheid wat die Gees tussen julle gesmee het, te handhaaf, deur in vrede met mekaar te lewe. Vers 3 is die kern van naaste liefde as dit kom by eenheid. Ons moet in 'n eenheid lewe wat deur die Gees gesmee is, deur in vrede saam te lewe. As mens kyk na hoeveel kerke daar is, ek dink hulle het gepraat op 'n stadium in Potchefstroom van so 200 verskillende kerke. 200, nê? Dis astronomiese getal. Nou, elke een het sy eie karakter, ek verstaan, en 'n verskillende styl, maar party van die kerke het opgebreek, is van mekaar af vir die domste redes onder die son. Ja, ek hou nie daarvan as jy so oppervlakkige dingetjie so doen of so doen. Ek sê nie, ons mag die verskil van mekaar nie. Want dan sal dit dan een boring wees die lewe, as allemaal vir die blauwbulle geskree, nie? Hoe boring sal dit gewees het? Want as al my span die hele tyd gewen het in homself. Dis nie wat ek sê nie. Dis nie wat die woord van die Here sê nie. Ons misgis eenheid met eendersheid. Maar ons kan so maklik fokus op die verskille, dat ons vergeet van die een ding wat ons die eenheid maak wat die belangrikste is. En dis Jesus Christus ons verlosser. Dis waarin ons eenheid lê. Hy sê die Gees het die eenheid gesmee. Nie die kerkgebou of die lofprysing en die aanbidding of hoe jy dink oor dit of dit nie, maar die Gees. Die Gees het dit gesmee. En omdat dit daar is, kan ons in vrede saamlewe. En om in vrede saam te lewe, moet ons lief wees vir mekaar. Julle van ons baie mense buite die kerk, wat kerkloos en kerkloos is, wat van buite af inkyk en sê, want dit wil ek jy nie. Kyk op 'n klei daai mense. Hulle kan nie eers oor die simpelste goed saamstem nie. So ons, om ons naaste lief te hê, beteken ons moet as 'n eenheid saam in vrede lewe. Dis die vergeet van al die goeders waaroor die verskil en fokus op die een ding wat ons in mekaar altyd sal vind en dis Jesus Christus. Die laaste manier ons naaste moet lief hê. Hier is twee gedeeltes wat ons nou uit Efesiërs uit lees, uit Efesiërs 4. Efesiërs 4, ek gaan vir ons die eerste een lees. Aan elkeen van ons, skuis tog julle, jy moet daar, aan elkeen van ons is genadegawes gegee volgens die mate waarin Christus die gawes uitgedeel het. Eerstens, sê hierdie baie duidelik, aan elkeen van ons is die genadegawes gegee. Elkeen. Soos jy nou hier sit en jy sê nie, maar jy moet nou nie hierdie vir my sê nie, maar dit sluit my nou uit, ek het nie eintlik gawes gekry om in die kerk iets te doen nie. Elkeen. Jy het dit ook. Jy het ook daar die gawes. Jy het dit. So jy kan nie sê, jy het die gawes om te gee,
vir die liggaam van Christus, vir die kerk. Jy het iets om vir die kerk te bied. Vir die liggaam van Christus. Dan sê hy, hier is die volgende, en wat moet jy met hierdie gawes doen? Dan gaan hy aan by vers 11. En dit is die gawes, nou noem hy so paar, wat ek gegee het. Apostels, profete, evangeliste, herders en leraars. Sy doel daarmee was om die gelowiges toe te rus vir hulle diens en vir die opbou van die liggaam van Christus. So dat ons uiteindelik allemaal kom tot die werklike eenheid in ons geloof en in ons kennis van die Seun van God. Dan sal ons, sy kerk, soos 'n volgroeide mens wees, soos 'n volmaakte en volwasse soos Christus. Die doel van jou gawes is vir die opbou van die liggaam van Christus. As jy hierdie liggaam opbou, dan sê hy, sal ons 'n eenheid wees en ons geloof en ons kennis oor die Seun van God sal groei. Dit sal groei. Om iemand anders te wys, jy is lief vir hom of haar, moet jy daardie persoon dien met jou gawes. Dien met die gawes wat die Here vir jou gegee het, wat in sy woord staan, hy het dit vir jou gegee. Vir elkeen van ons. Jy moet jou gawes gebruik in die liggaam van Christus. Om vir mekaar te wys, vir jou naaste te wys, jy is lief vir hom of haar. Wat is jou gawe? Wat is jou gawe waarmee jy die kerk kan dien? Jou gawe wat jy dalk mee sit iewers en sê, oh, ek is nie hier om eintlik te dien nie. Ek is eintlik hier om bedien te word. Die ander mense het gawes, hulle moet normale gawes bring, ek gaan nie my gawe bring. Dan mis jy die doel van kerk. Dan mis jy wat het beteken om jou naaste lief te hê. En dan gaan jy waarskynlik nie weer terugkom nie. Dan gaan jy waarskynlik in geen kerk regtig gelukkig wees nie. Want jy word nie deel met jou gawes nie. En jy gaan altyd dalk uitgesluit voel en sê, ag, ek gaan nie terugkom nie. Hoe meer en meer jy die kerk dien, mekaar dien met jou gawes, hoe liever raak jy vir die mense wat jy dien met jou gawes. Hoe meer wil jy terugkom. En hoe lekkerder is dit vir jou om hier te wees. Ons moet mekaar dien met ons gawes. Ons moet aktief betrokke wees in die gemeenskap en in die gemeenskap van gelowiges. Die kerk is 'n liggaam wat aktief is. Liefde is 'n werkwoord. Liefde is aktief. Liefde is nie net die gevoel wat mens kry binne in jou nie. Liefde is nie net leefwoorde nie. Om jou naaste lief te hê, moet soos iets lyk. Jy moet kan sê, sien jy hier, jy moet nie gaan brek daaroor nie, maar gaan sê, hierdie is hoe naaste liefde lyk. Want daardie persoon het iets gedoen, het iets gewys. Naaste liefde is nie net mooie woorde nie. Dis die ou story wat ek al baie vertel het, maar het illustreer hier baie mooi, toe 'n man na moeder Teresa toe kom, en hy vra vir haar, hoe moet ek die Heer dien? Want sy sê vir hom, ga na jou huis toe, en gaan wees lief vir jou vrou. Dis hoe jy die Here dien. Deur lief te wees in die eerste plek vir die mense by die huis, en dan van daar af vir die res van die wêreld. Liefde is 'n werkwoord. Om naaste lief te hê, is om iets te doen. As jy 'n Christen is, is jy deel van die kerk. En om naaste lief te hê, is nie iets opsioneel nie. Dis nie iets wat jy doen as jy genoeg tyd het. Iets wat jy doen net as jy wil nie. Om deel van die kerk te wees, is om jou naaste lief te hê. Om deel van die kerk te wees, is om vir die wêreld te wys hoe lief God jou het. Deur almal so lief te hê. Amen. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, U wys vir ons aan 'n kruis wat is liefde. U het vir ons kom wys, U het nie net vir die gesterf wat perfek is nie. U het nie net gesterf vir almal wat wonderlik is nie. U het vir almal kom sterf. U het vir almal U liefde kom wys. U het vir almal U liefde kom aanbied. Help dat ons so ons naaste ook sal lief hê. Nie op grond van die dinge wat ons van hou nie. Nie op grond van ons voorwaardes nie.
Here, maar dat ons opreg almal sal lief hê. En dat ons mekaar sal dien in die gemeenskap van gelowiges. Ons self sal gee, ons gawes sal gee, Here, om almal te wys hoe lief is ons vir U. Ek bid dit in die groot en heilige naam alleen. Amen. Ons gaan nou afsluit met 'n lied 164. Julle twee kan julle kan maar vorentoe kom vir die laaste lied. Ons is almal hier te saam. Ons is hier saam. Ons is sy kerk. Ons is saam om te loof en prys. Ons is sy eiendom. En daarom moet ons en liefde, hy sê, kom ons leef soos wat hy ons vra en leer om te verdra en liefde na te streef. Ja, kom staan hier by jou male. Net vir jou 'n mikrofoon kry. Kom ons staan, dan loof ons die Here met lied 164 vers 1 en 2. Ons is almal hier te saam. Ons is almal hier te saam, vergader in sy naam, verheerlik om. Tot die dood was hy getrou, en daardeur is ons na sy eiendom. Kom ons leef soos wat hy vra, en leer om te verdra, en liefde na te streef. Loof om Christus die Heer. Ons is almal hier te saam, verenig in sy naam, verheerlik hom. Met ons hart en mond en hand, ons kragte en verstand, kom loof ons om. Hou ons leven deur die Gees, dat ons die kinders wees en U bo alles Heer. Jesus Christus die Heer. Ek groet julle met die liefde van Jesus. Die liefde waarvan niks jou kan skei nie. Gaan jy nou in die wêreld in, en hê mekaar so lief, hê jou naaste so lief. Amen. Ons nooi julle elkeen uit om 'n lekker koppie koffie en tee te drink en daar so eetgoedjie en ons herinner julle as julle bydra wil maak vir die blomme en die mooi goed wat in die kerk gebeur, asseblief Riet is daar buite. Dankie julle, geseënde dag.